Goeiemôre gemeente, baie welkom by volgens die erediens. Daar is so 'n paar aankondigings wat ek net wil uitlig. In hierdie week op dinsdag is daar 2 begrafnisse, Rina Breinhardt en Stef de Bruin. Dis dan nou dinsdagoggend 10:00 en 11:00 onderskeidelik. Dan wil ek net vanoggend baie dankie sê aan die musici. Johan, ons is baie bewus van die moeite wat julle doen, ons is baie trots op julle. En as ek nou dink aan die stuk wat julle vooraf gespeel het, gemeente. Die vierde saak wat ek volgend wil uitlig is, as jy nou hier by die hoofuitgang van die kerk uitstap, dan wil ek vra dat jy sal kyk na die Plaveieiland. Die Plaveieiland is voor die straat kom. Daai stukkie grond was regtig baie afgeskeep gewees, baie van die bome het begin vrek omdat die gate te klein was en so aan. Ons het toe 'n ou gehuur met die naam van Mike. Mike het die plaveisel reg gekry en inheemse goeders geplant en die kompos hanteer en wie weet wat alles. Nou intussen het ons vir Mike werk gekry, maar vrydagmiddag met 'n klompie trane hoor ons toe nou, die werk het deur die mat geval. Nou, ek hoef vir jou glad nie te vertel wat die situasie van werk in Suid-Afrika is nie. So as jy weet van iemand wat vir Mike bietjie kan werk gee, is dit net een oggend iewerste in ons omgewing. Ek dink hy sal dit baie waardeer. Kom praat met my na die tyd. Die voorlaaste saak is Sonja die karwag vir jaar vanoggend. En ek tel vanoggend, dit moet amper 20 jaar wees wat hulle by ons gemeente betrokke is, wat sy en haar man en die karre oppas. So as jy bly is dat jou kar vanoggend nog daar staan, vir alles het 'n Hilux is, dan dink jy daaraan en jy gooi 'n ekstra geldjie in daai boksie asseblief. Vanoggend doop ons 7 babas streep Peters. Nou dis 'n asemrowende ding in ons gemeente, as 'n mens soveel babietjies kan doop, so ek sê baie welkom aan gaste, die mense wat van ver kom, ons is bly julle is almal hierso. Vandag reg oor die aarde word daar 3000 klein babietjies gedoop. Ek het 2 kort video's wat ek vir julle wil wys. Ene is in New York en die ander ene is in Armenië as ek reg onthou. Dis al 2 kort, is so net rondom 'n minuut van hoe babietjies gedoop word. Is dalk 'n bietjie hard? Ek het gedink om 'n swembad hier voor te bou, maar die eiendomskommissie wou nie daar verval nie. Gemeente, as jou selfoon op hierdie stadium nog nie af is nie, nou is 'n baie goeie tyd, maak hom stil. Sit lekker regop. Haal diep asem en dink 'n klein bietjie aan die simbool van die Bybel wat daarvan praat dat ons gevul word met die Gees van God. En 'n ander woord daarvoor is wind. Prys die Here van die aarde af, jong manne
en meisies, grysaard saam met die seuns, laat hulle die naam van die Here prys. Amen. Gemeente, as jy wil, kan Johannes so uithou soos iemand wat iets ontvang, en dan luister jy na hierdie woorde. Ons hemelse Vader en ons Here Jesus Christus is baie goed vir elkeen van ons. Ons gaan nou twee lofliedere sing en ek wil vra dat ons dit aan die inlopende en staande sal sing. Kom prijs om alle nasies, kom sing, kom loof die Heer. Kom prijs om alle volke, kom sing, kom loof die Heer. Laudate omnes gentes, laudate dominum, laudate omnes gentes.
Ek gaan nie doopformulier aan julle voorhou, maar ek gaan dit dan nie volgend lees nie. Ek het so die opsommende punte daar op die projekter of op die skerms voor jou. Eerste punt waaroor dit gaan is waarom ons doop. Ons doop omdat die Here genade verbond met ons gesluit het. En hierdie verbond kan een mens een klein bietjie verduidelik met een trouring. Hierdie ring sê dat ek en Karen aan mekaar behoort en dat ons getrou is aan mekaar. Ons gelofte of ons verbond met die Here sê dat die Here initiatief getoon het en dat hy ons God is en dat ons onderneem om sy kinders te wees. Nou, baie mense reken dat ouers volgend namens hulle kinders antwoord. Nee, die ouers antwoord namens hulle self. Hulle sê, ons onderneem om hierdie kinders groot te maak binne Godse lig. In die Oud Testament kry ons die besnydenis in die Pasga, maar in die Nuwe Testament kry ons die doop en die nagmaal. Die nagmaal is baie keer bedoel as 'n versterking van dit wat ons by die doop sien en andersom ook. Jesus het natuurlik aan die einde van sy lewe, hier in Matteus 28, het hy opdrag gegee dat sy disippels moet gaan mense doop. Hy het gesê, gaan dan na al die nasies toe, maak die mense my disippels, doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. So in die Bybel kry ons twee types van doop, die bekeringsdoop, dis wanneer 'n groot mens tot bekering kom en dan die eerste keer gedoop word. Maar wanneer hierdie bekeerling, die man of vrou, sy kinders gedoop word, dan doop ons hulle as klein babietjies. Wat is die doop? Die doop sê dat ons dink aan Jesus Christus se sterwe, maar ook dat hy die doodheid opgestaan het en dat ons saam met hom opnuut gebore word. Dit sê ook dat kinders en pa's en ma's, ouma's en oupa's in die verbond ingesluit word en dat ons verbind is aan Christus. Die Nuwe Testament, namelijk Johannes, is baie lief vir 'n beeld van in Christus ingeplant. Ons is dus deel van hom en kry sy voeding van hom af. Dit beteken dat ons in Christus dood is vir die sonde, maar dat ons vir God lewe. Daarmee saam sê ons ook, dat klein babietjies word ingelyf in die gemeente in. Baie van die pa's en ma's wat by my huis kom sit vir die doopgesprek, vra maar, jy, die kinders is so woelig, man. Ons kry nie lekker gefokus in die kerk nie. Wat moet ons doen? Dan gee ek vir hulle praktiese raad en sê, papa, dis heel eerste jou beurt. Jy vat die kleintjies, gaan speel met hulle by die speelraam en maak hulle kans om bietjie binne te sit en die musiek en miskien die preek ook te geniet. Hoe dit ook al sy is, as die kinders hier by die kerk is, dan is hulle wat ons noem binne die dampkring van Godse genade. Dit is een van die heel beste dinge wat ek dink, met 'n kind kan gebeur, is dat hy of sy sê, ek wil kerk toe gaan, want dink aan al die wonderlike goedes wat daar is. Met die doop sê ons ook dat ons met ons hele wese die Here wil aanbid en dat ons glo dat die Heilige Gees in al Godse kinders is. Daarmee saam ook die kleinste dogtertjies en die kleinste babietjies. Die volgende punt is, verbondskinders moet gedoop word omdat kinders by die verbond ingesluit is omtrent van konsepsie af. Met ander woorde, van dat hulle heel klein is. As mense sou vir my vra, Piet, wat is vir jou van die beste dele van jou werk? Sal ek waarskynlik binne die eerste drie die doop noem. Want dink net, hierdie klein babietjie, wat homself of haarself nog nie kan voer nie, nie sy doeke kan ruil nie, sê die Here reeds, jy is deel van Godse geloofsgemeenskap. As kinders nou nie kan besluit nie, vat dit die geldigheid van die doop weg? Nee, dit maak het juis waar. Dit sê juis dat ons die klem moet plaas hier op Godse genade. Maar die doop het natuurlik 'n verpligting. Dit sê heel eerstens of jy nou in Portugal gaan bly, of in Prieska, of in Pretoria, waar jy ook al bly, pa's en ma's, ouma's en oupa's, dat daar 'n verpligting is dat ons glo dat die doop 'n geskenk van God is. Ouers het 'n werk, oumas en oupas, jy daarmee saam, om kinders van God se liefde te vertel. Nou, 'n klein vermaningkie hierso, van 'n dominee, wat self in 'n pastorie groot geword het. Moenie kinders met kerk bang maak nie.
Moet nie vir hulle sê die oom wat daar bo staan met die rooi jas om, gaan jou met 'n ketting skiet as jy nie stil sit nie. Want ek gaan nie. Ek beloof jou, ek gaan dit nie doen nie. Kinders wat nie beweeg in 'n kerk nie, is onnatuurlik, daar is ietsie fout. So as hulle te woelig raak, jy weet waar die speelraam is. Maar pa's en ma's, dit beteken daarmee saam, dat ons jou wil aanmoedig om in 'n lewende, groeiende verhouding met God te staan. Ek gaan nou die doopouers oproep, en ek gaan dit wel doen na aanleiding van hulle vanne. Ouer paar Joubert, kom staan vir my hier by die doopfont, en dan kyk julle na my asseblief. Staan vir my hierso, by die doopfont. Julle kan so bietjie terug staan. Ekskuus man, ek moet julle rig, want hier kom nog baie ouers. Staan vir my teen die doopfont, Piet, daar sy. En dan kyk julle vir my. Fantasties. Volgend is het Piet wat gedoop word, pa Piet en oupa Piet. Toe my seun gedoop is, het ek gepreek, my pa het gedoop, en my seentjie het gehuil. So, is my wonderlik om julle hier te sien. Ouer paar Duursema, kom staan vir my net hier langs hulle. Is reg, Johanet, ek wacht vir julle, hoor. Staan vir my hier so langs hulle. Ouer paar Wilken. Ouer paar Konradie. Hy kan maar sy chips hier, dis reg. Sê, dis die nagmaal, sy nagmaal volgend. Ek julle ons net nog gesê, die doop in die nagmaal is nou om mekaar verbind. Dan laaste ouer paar Heinz. Julle gaan vir my hier na by die blomme kom staan asbief. Daar is sy. Ja, daar kom nog 'n paarkie, hoor. Julle moet so 'n bietjie opskuif, daar is sy. Julle doen het reg, julle toon mooie initiatief. Nou gemeente, ek julle net nou vertel dat ek dink, die doop is een van die lekkerste dinge waarin die dominee kan meedoen. Ek het so 6 maande terug, nee, kon sê 1 jaar terug, het ek op die Noordeiland, dis nou, jy krijg die Plaveieiland, dan krijg jy die Noordeiland, dit behoort ook aan ons gemeente, het ek 4 babietjies onder die bome gedoop. Daar is volgens 7 babietjies, maar daar is ietsie besonders aan die mamas. Marieke ken ek van dat sy so klein dogtertjie is, van die laerskool af. Sy was saam op fietstoere gewees, onthou ek reg. Jy het nie by my belydenis afgelê in Pietersburg nie, nee. Maar ek onthou van Pietersburg, daar waar ek 'n voltydse dominee was. En dan die 2 mamas wat hier staan, is 2 sissies. Dis die 2 mamas met die donker hare. En hulle bring, ouer paar Konradie en Wilken, elkeen 2 kinders ten doop volgend. Dan, hier's nog, hoe sê daar uit advertentie, wait, there's more. Hier is ook 2 sissies, wat vanoggend elkeen van hulle kinders ten doop bring, en dit is my 'n fantastiese ding, om dit vanoggend vir julle te kan vra. Ek gaan nou die doopgelofte se vraag vra. Die eerste vraag wat ek vir julle gaan vra, glooi julle, daar verskyn dit op die bord, glooi julle dat ons kinders aan God behoort? Glooi julle dat die ou en die nuwe testament die Bybel is, en dat ons in hierdie gemeente leer? Onderneem julle as pa's en ma's, om julle kinders binne Godse lig groot te maak? Ouer paar Heinz, wat is hard op julle antwoord? Ouer paar Konradie? Ouer paar Wilken? Ouer paar Duursema? Ouer paar Joubert. Nou maar nou gaan ek die babietjies doop, en ek het papiere, dat ek die regte babietjie op die regte plek doop.
Jy kan na hierdie bord kyk as jy wil, maar ons gaan 'n lied sing, terwyl van die babietjies wat nog nie hier is nie, ingebring gaan word, 292 vers 1, en ons doen dit sittende. Gaan ek vra, ouer pare, kom staan julle vir my hier agter, in dieselfde volgorde, kom staan julle vir my hierso, Willem, kom staan julle vir my aan die kant asseblief, daar sê, my vrou gaan, julle allemaal asseblief, my vrou gaan vanoggend foto's neem, jy kan dit binnen die volgende week se kontak kry. Oumas en oupas, kom staan julle ook asseblief hier, because it takes a village to raise a child, en as daar een oom of een tannie is, wat 'n besondere rol gespeel het, asseblief jy ook. En ek aanvaar dat julle by die regte kleinkinders gaan staan. Fantasties, oupa. Jy bers, staan hier na by my asblief. Jy, maar die mannetjie lyk netjies, hoor. Ek wil net, is dit, sê is jou pa se dooppakkie? Kan jy glo, waar is jou oupa? Joune, ok. Maar Piet, ek kan nie glo, dat jy op hy sê, hy was regtig op 'n stadium so maar. Petrus, Johannes, Hubert, ek doop jou in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. Julle kan maar eers weer daar gaan staan. Die diersemaas, kom staan hier by my asseblief. Is dit ook 'n spesiale dooprok? Baie Meyers is die deur. Meyers. Meira Diersema, jy lyk prachtig en ek doop jy in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Julle kan maar eers weer daar staan. Die Wilkins, kom staan asseblief hier aan my kant. Jy gaan nou jou foto sien. Is alright? Ja, kom staan vir my aan die kant. Wie doop ek eerste vir Louis? Louis? Jongen, jy is een mooi sienkie, jong, kom staan hier by my. Is dit recht? Kom staan hier, dan vat jou hand so. Louis Philippus Wilken, ek doop jou in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. Dan bring jy asseblief vir Raphael nader. Is hy vernoem na die tennisster? Daar sê hy, kan ek nog so rukkie die papier hou. Raphael Rein Wilken, ek doop jou in die naam van die Vader, en die Seun,
en die Heilige Gees. Die Conradies, kom staan asseblief hier vir my. Ons gaan vir Flint eerste doop, ne? Los vir Louis as hy wil loop, is reg. Toe maar, ek gaan net een klein bykie water, moet nie worry nie. Flint, een dag as jy groot en sterk is, dan gaan jy dit onthou. Vandag doop ek jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Die man is ernstig oor sy kapsel, hoor. Ilan Conradie, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Die Heinse, kom staan hier by my asseblief. Kom staan vir my aan die kant, asseblief man. Ja, het voel vir my asof die generaties voortgaan, ne? Och, maar sy is prachtig. Emma, Amelia, Heinz, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Here, wat een asemrovende symbool om vanoggend mense van ver af te kan doop. Ek wil vra dat jy vir hierdie gesinnetjies groei sal gee waar hulle ook al beweeg. Amen. Dan het ek vir elke pa of opa of oma gevra om die kersen te kom kry tydens die doopgesprek. Die van julle wie se werk het is, kom staan gooi by my asseblief. Daar is joune en jou doopseel, Piet. Waar is die Wilkins? En die Conradies, kom staan nader asseblief. Hannes, ek gaan so lang vir jou gee. Daar is hy. Is daar jou? Daar is hy. Kryf jou beide. En die doopseels ook, ja. Daar is hy, kryf my daar. Daar is hy. Daar is hy. Ek is blij julle is hier, hoor. Nou vir elkeen wat 'n kers het, daar op die tafel is daar 'n kers wat klaar brand, gaan steek vir die kers daar aan, maar net voordat jy loop wil ek vir jou verduidelik hoekom. Dit sê twee goeders, dit sê ietsie oor Godse lig wat voortgesit word, maar dit sê ook van die reis wat jy onderneem, pa, ma, opa, saam met jou kinders, sodat hulle binne Godse lig kan leef. Asseblief gaan steek aan. Al die kersen brand, aan die doopgeselskap, kyk vir my asseblief na die skerm. Gemeente, ons gaan nou een lied sing, 292 vers 2, ons doen het staande, en ons sing heerlik saam as deel van ons gebed.
Ons het nou baie mooie simbole gehad, maar praktisch, die koster gaan my gas gee, sien nie nou jou kers doodplaas nie, asseblief. Anders dan gaan die was drup, julle kan maar gaan sit. So onder die geklank van klein babiekies, rit 1, dis waaruit ek volgend vir julle gaan lees. Rit 1, tema van volgend is soet en suur. Die lied wat ons sittende gaan sing is 388 vers 1 en 3, dis vir die opening van die woord. Rut 1 van die eerste vers af. In die tyd van die leiers was daar op 'n keer hongersnood in die land. En 'n man met sy vrou en sy twee seuns het uit Bethlehem in Juda weggetrek om 'n heenkome te soek in die gebied van Moab. Hierdie man was Elimelek en sy vrou Naomi en sy twee seuns Maglon en Kilion. Hulle was afkomstig uit Ephrata in Bethlehem in Juda. Hulle het in Moab aangekom en daar gevestig.
vers 3. Toen Naomi se man Elimelek sterf, het sy na twee seuns alleen agtergebly. Die twee seuns het later getrou met die Moabitiese meisies Orpa en Rut. Dis nou waar die boek Rut vandaan kom. Naomi en haar seuns het omtrent 10 jaar in Moab gebly. Toe haar twee seuns Maglon en Kilion ook sterf, het sy alleen agtergebly, sonder haar seuns en sonder haar man. Toe sy verneem dat die Here vir sy volk uitkoms gebring het, deur vir hulle goeie oes te gee, het sy en haar skoondogters klaargemaak om van Moab af terug te gaan. Sy en haar skoondogters het saam vertrek uit die plek waar hulle gebly het, op pad na Juda toe. Toe sê Naomi vir haar twee skoondogters, Jong, julle moet liever teruggaan na julle ouerhuis toe. Mag die Here sy liefde aan julle bewys, soos julle aan die oorledenes en aan my liefde bewys het. Mag die Here vir julle elkeen weer 'n goeie man en 'n heenkome gee. Toe sy van hulle wou afskeid neem, het hulle begin huil en vir haar gesê, Nee, ons wil met ma saam gaan na jou volk toe. Maar Naomi het toe weer vir hulle gesê, Gaan terug, my dogters. Waarom sou julle nou saam met my wou kom? Het ek nog enige hoop om seuns in die wêreld te bring, sodat julle met hulle sou kon trou? Gaan maar terug, my dogters. Ek is te oud om weer te trou, en selfs al sou ek sê, daar is nog hoop vir my, al sou ek vannag by 'n man slaap, al sou ek nog seuns in die wêreld bring, sou julle kon wag tot hulle groot is? Sou julle ondertussen daarvan kon weerhou om te trou? Dit is toch onmoontlik, my dogters? Nee, my lot is swaarder as julle sin, en die Here teen my gedraai. Toe het Naomi se skoondogters weer begin huil, en Orpa het van haar afskeid geneem. Maar Rut het by haar gebly. Toe sê Naomi, Kyk man, jou skoonsister het teruggegaan na haar volk en haar gode toe. Gaan jy nou ook saam met haar terug? Maar Rut het geantwoord, Moet my toch nie dwing om van u af weg te gaan en om te draai nie. Want waar u gaan, sal ek gaan. Waar u bly, sal ek bly. Waar u volk is, daar is my volk ook. U God is my God. Waar u sterf, sal ek sterf en daar wil ek begrawe word. Ek lê 'n eed af voor die Here. Net die dood sal ons skei. Naomi het besef dat Rut vasbeslote was om saam met haar te gaan, en sy het opgehou om haar te probeer ompraat. Hulle twee is toe saam Bethlehem toe. Met hulle aankoms in Bethlehem was daar groot opgewondenheid in die stad, en die vrou het gesê, Maar is mos Naomi! Hierop het Naomi vir hulle gesê, Moet my asseblief nie meer Naomi noem nie. Noem my Mara, want die Almagtige het die lewe vir my baie bitter gemaak. My lewe was vol toe ek hier weg is, maar die Here het my leeg laat terugkom. Waarom noem julle my nou nog Naomi? Die Here het aan teen my gedraai. Die Almagtige het 'n ramp oor my gebring. So het Naomi uit Moab uit teruggekom en Rut, haar Moabitiese skoondogter, was by haar. Hulle het in Bethlehem aangekom aan die begin van die garsoes. Tot sover ons skriflesing. Hier is nogal 'n bekende storie, ne? Dink mens hoor het baie keer in kleuterkerk, of by die kleuterskool, of by die skool self. Dink baie kinders sal het kan vertel. En ek dink ook dat dominees dit goed geskik kan gebruik, as 'n manier om te sê, verbind jou dan nou ten minste vir 'n tydperk aan die Here en dit wat by die gemeente gebeur. So mense kon lees dit wat Rut vir haar skoonma gesê het, want sy het vir haar gesê, U volk is my volk, U God is my God, waar U bly wil ek bly. Wat meer wil jy dan nou hê as 'n Moabiet wat tot bekering kom en sê, ek gaan aansluit by die Here en sy volk. Volgend gaan ek 'n klein bietjie anders hanteer. Ek gaan nie begin by Rut of Naomi nie, ek gaan begin by advertensies. As 'n mens kyk na moderne advertensies, dit wat jy nou daar op die bord kry, dan is dit dikwels baie gelukkige mense. Hulle mag dalk so 'n bietjie met swaarigheid begin, maar op die ou einde draai omtrent alles dat dit mooi en wonderlik en fantasties is. En as mense na daai advertensies kyk, ne, dan kan jy nie dink
dat McDonald's chippies een mens kan vet maak nie. Dit is niet de zaak van onmoontlikheid, alles is niet te wonderlijk. En als je Mr. Clean gebruikt, mijn maat, jou kombuis of jou huis of jou kantoor of wat ook al, gaan blink soos daai man se kop blink. Alles is niet wonderlijk. Ik heb nou al meer eens een keer die idee gekry dat mensen, lidmate, christenen, in een groot mate op soek is naar diezelfde type dingen in die kerk. Met andere woorden, dat alles niet altijd fantastisch moet wees. Nou, als je mensen een leven hebt waar je nog niet bij teerspoed tot dusver gekry het nie, is het makkelijk om je bij vast te haken. Alles moet blink wees. McDonald's maken mensen niet vet nie, en Mr. Clean kan alles skoon maak. Blink maak, die leven is net fantastisch. Partij mensen soek het ook bij kerk. Ons leef in een tijd waar loyaliteit niet baie belangrijk is nie. Waar mensen baie makkelijk church hopping doen. Soek bij een verscheidenheid van kerken. Nou, ek gaan het proberen verduidelik na aanleiding van een verhaal van my en Karen. Ons hou daarvan om bykie te gaan rondry, walkabout. So ons sal vroeg een saterdagochtend in die Kaarspring in Dalstroom toe ry, bykie in die dorpie gaan rondloop, miskien bykie whisky proe, vis eet. Julle weet mos wat kan mens alles in Dalstroom doen, is baie lekker plekkie. Ons hoor toe van een plek waar ons nog nooit was nie, as jy deur Dalstroom ry, op pad Leidenburg, toe kry jy so op rechterhand vir Walkersons. En ons gaan eet daar. Man, fantastisch. Ek eet een kaasbord en ek geniet myself gaat uit. Nou die vrou in my huis het nogal een soet tand en ek gaan nou vir julle een foto wys van die nagereg wat Karen daar genuttig het. Twee brownies met so soetsuur sausie wat een reduksie is van een besie sausie. En dan is daar roomys en arbeie en nog een chocoladesaus wat so oorgestrooi is. O, my maat, kyk, daar is een rede hoekom ek een klein bykie mollig is en my vrou so skraal is, want ek eet toen die helft van haar nagereg ook. Dit was fantastisch geweest, wonderlik. Ek noem ouwens wat diezelfde beginsels in die kerk soek, die soetsoekers. Ouwens wat reken, alles moet altijd net fantastisch wees. Dat mense in kerke nie beklein, dat kerk sy getal in die krimp nie. Kom, ek vertel vir jou ietsie. Die NG Kerk, soos meeste hoofstroomkerke, reg oor die wereld, krimp lekker. Ze word al kleiner. Die Afrikaners kry al minder en minder kinders. Dit is nie altyd soetpoeding nie. By die kerk beklei mense van tyd tot tyd baie lekker oor wat eetgerei of wat plek moet staan en wie dit mag gebruik en wie nie. Glo my, na 30 jaar van dominewees het ek het achtergekom, dat ons lekker met mekaar kan stry. Daarom, as jou behoefte is om net pudding te eet by jou kerk, gaan jy iewers te diabetes kry. Dit gaan nie goed gaan met jou christenskap nie. Op een stadium moet jy weet dat daar van tyd tot tyd ook swaar goed is met Godse kinders gebeur. Ek het julle net nou vertel van ons sientjie Arno se doop. Hy is nou so 25 en hy leer een klein bietjie verder hier by Tikkies. Maar ek onthou nogal, as een klein sientjie al, het ek een paar goeders gesien oor hoe ek dink sy lewe gaan wees. En in hierdie fase van sy lewe is hy nog op soek na een vrou. Dink hy hinke regtig na een mooie en een oulike vrou. Maar hy moet self deur die liefdesteleurstellings gaan. Ek kan nie vir hom die handleiding gee nie, ek is daar deur, maar jy moet het self leef. Paas en maas, oumas en oupas, jy kan vir jou kinders vertel van, as jy rugby speel, gaan jy op een stadion bloed skenk. Jou knieën gaan stikkend gaan. Maar jou kinders moet op een manier self daardeur gaan. By Naomi leer ons vanoggend nou nogal die onwaarskynlike. Die waarskynlike is dat ek vanoggend so gepraat het, oor wy jou op nie toe, my God is u God, my volk is u volk, daai type ding. Maar volgend wil ek een paar ander sinne sê daarover, wat ek by Naomi geleer het. 1. Daar gebeur slegte goed met goeie mense. Ek verstaan het nie altyd nie. Ek kan nie vir jou sê, hier is die resep om het te vermy nie. Want as jy 'n lisensie het, ek hoor volgend Sonja se dogter het 'n lisensie, dan het jy nou toestemming om in die openbaar te leer bestuur, sonder dat iemand anders te jou dop hou.
Maar is geen waarborg dat jy nooit in een ongeluk gaan komen. Daarom het ek nie vanoggend vir jou antwoorde nie. Ek kan nie vir jou kits antwoordjies gee en sê, man, die Heere pluk sy mooiste blommetjies die vroegste en al die type pinkaartjie nonsens nie. Ek gaan het nie vanoggend vir jou sê nie, maar kan wel dit vir jou sê. Wanneer daar moeilikheid is, is God by ons. Wanneer daar moeilikheid is, gee God ons vir mekaar, sodat ons mekaar se hande sal vashou. Die tweede ding wat ek by Naomi geleer het is, een mens kan by tye beleef, asof die Here teen jou gedraai het. As die Here so klein bietjie geniepsig daarbo sit en sê, jy sal buitengewoon baie sukkel, dat jou kinders kan emigreer. Ek hoor nou die dag weer van twee jong mense, wat al 2 jaar terug op pad is Australië toe, en het nou nog nie reg gekry het nie. Ek weet nie hoekom het gebeur nie, maar ek weet die volgende is, hou vas aan God, want aan die kant gaan jy sterker uitkom. Die derde ding wat ek by Naomi geleer het, is die waarde van familie. Weet jy, daarom was het vir my asemrowend volgend gewees, om die oumas en die oupas en die ooms en die tannies hier by mekaar te kry. Ek het nou nogal een manier, as ek 'n doopgesprek voer, dan dink baie van die jong mense dat ek gaan begin, deur vir hulle te preek en te verduidelik waar hulle die doop gaan. Ek doen as andersom. Ek vra vir hulle, sê bietjie vir my, hoe gaan het met julle tweetjies? Het julle tyd om nog saam te gaan koffie drink? Kom julle twee mekaar uit? Kan julle vir klein Emma of vir klein Flint by ouma gaan aflaai, sodat julle twee vir mekaar tyd het? Ons leef in 'n tyd waar dinge asemrowend verander. Ek stap nou die dag weer by 'n selfoonwinkel in, met die potensiaal om my selfoon op te gradeer. Hy is nog maar 2,5 jaar oud. Vir my is lekker nuut, ek ken nog nie eens alles nie. Die swart dametjie daar agter, sy sê vir my, "Eish, you are getting old, né?" Ons het baie keer die behoefte dat die kerk dieselfde moet wees. Die kerk is anderste. Natuurlijk moet ek 'n mikrofoon gebruik, wat die heel beste en die nuutste tegnologie het. Maar ons vind aansluiting by beginsels wat duisende jare oud is. Liefde, genade, verbond, belofte, familie. Dis die goeders wat tel. Dis hoe ons vir mekaar omgee. Die laaste ding wat ek by Naomi geleer het is, omstandighede verander. Dit klink so half idyllies hierdie verhaal wat ons vanoggend gelees het. 'N jooitjie wat Moab toe gaan, gaan kos kry en dan weer kan terugkom en een Moabiet saambring en sy word aanvaar. Want jy moet onthou, Esra en Nehemia het gesê, verwyder die vreemde vroue onder julle. En by plek het hulle al na hulle hare gevat en gesê, kom, weg is jy, gaan. Hier het ons 'n sagter verhaal. Baie gelowiges het die behoefte dat God een antwoord moet gee, wat vir alle gelowiges in alle omstandighede geld. Daar bestaan nie so antwoord nie. Daar is nie so ietsie nie. Maar wat ek jou vanoggend wil sê is, daar is beginsels wat vir die hele lewe geld, wat duisende jare geld, en wat waarskynlik duisende jare na ons steeds gaan geld. En dit is beginsels waar ons moet vashou. Ene van groei in God, ene van liefde, een van omgee, van deernis, oop wees om behoorlik te luister. Vir my laaste twee punte gaan ek onderstaan. Ek groei so klein bietjie bonsais. Hierdie ene noem ek wind verwaaid. Ek sal hom nou bietjie na julle rigting toe ook draai. Maar die beginsel wat ek probeer handhaaf is, op die Skotse kus en in die Japaneese kus, kry jy daar dennebome, wat op die rotse groei, baie naby aan die see, en dan waai die wind hulle in 'n spesifieke rigting in. Dan beter ek bietjie vir jou ook draai, dat jy kan sien, daar na die moederskamer se kant toe. En hier het ek 'n klip, wat baie spesifiek hierin pas, wat sê dat hierdie boom oor hierdie rotse kan groei. Nou die boompie, sy stammiekie kom uit die Drakensberg uit en hy is so 14 jaar oud. Maar een mens moet, as jy baie mooi kyk,
moet ik aluminium draaikies aansit om te vorm in een baie specifieke richting. En van tijd tot tijd moet ik zeggen, hierdie blaar wat hier is, staan my nie aan, om gaan ik snoei. En dan die eeuwige vijand van die ou wat bonsaïs groei is hierdie suur eindkies wat hier onder is. Maar dat is die lewe. Jy en ek word ook gesnoei. Die Heere vorm elke dag nog aan ons. Ek de vermoede so op my sterfbed, met my laaste 10 asems, gaan die Heere nog steeds een klein bykie poleer aan my. Volgend wil ek vra, baie specifiek vir die doopouers, ek gaan met julle afsluit. Ek gaan vir julle een klein verhaalkie vertel, om te sê, wees oop om verras te word. Wees oop daarvoor, dat God nie noodwendig dink, so wat jy dink nie. Ek praat met baie mense, en toe ek nou in die laaste tyd met die 5 doopparen gepraat het, het ek besef meer as een van hulle is in een mobiele fase van hulle lewe. Hulle besluit, gaan hulle hier bly, gaan hulle by hierdie gemeente inskakel, wil hulle dit doen. Wat is besig om in jou lewe te gebeur? En ek kom achter dat die hele klompje ook jongerige mense, maar by tyd hulle maas en hulle paas ook, die aanskoulike in die lewe soek, die spectacular. Karen en ek was in 2012 in Europa gewees, en ons het so vir omtrent 'n week langs die meer Annecy geblei. Asemrowend. Weet nie, as jy nog nie daar was nie, is een van die plekke in die lewe, jy moet gaan kyk. En Karen besluit toe een dag, ons bly in 'n ou hotel, sy gaan bly hier lê, maak die groot vensters oop, kyk na die meer en die berge, en ek stap uit, gaan stap toe bykie rond. Klein dorpie, vergeet wat sy naam, maar ek stap toe klein dorpie rond, klein laarskoolkie, wat nie een hoerskool nie, by die Spar, omtrent elke dorpie daar is Spar, en hier kry ek hulle kerk, dit is so groot soos ons Koinonia, plek vir 80, 90 mense. Jy gaan nergens in 'n kunskatalogus lees, waar hulle sê, hierdie kunswerk uit hierdie kerk, is soveel eeuwe oud en so hoog in die wêreld nie. Op 'n Sondag sit daar miskien 75, 17, ek weet nie, hoeveel mense is daar. Soms het hulle dope, baie begrafnisse op hierdie fase van hulle kerk wees. Maar toe ek instap, toe voel ek thuis, soos op feitelik geen ander plek nog ooit in my lewe nie. Dink net aan die aanskoulike kathedrale wat ek aan Annecy kon gaan sien het, waar daar 3000 mense sit, met kunswerke wat miljoene euro's werd is. En hier het ek 'n godservaring in 'n klein kapelletjie in die Franse platteland. Daar's kersen, jou beeld is gekerf, mens moet mooi kyk, is dit nou Josef of Maria, ek weet nie. Maar nog steeds het ek 'n epifanie gehad, 'n godsverskyning. Vir jong mamas en papas wat ek volgende in die kerk sit is, ek wil jou aanmoedig om God se wil te soek met alles wat in jou is. Vind aansluiting by jou plaaslike gemeente. Die Albany Instituut doen omtrent van die heel beste navorsing waarvan ek weet oor prakties kerkwees, en hulle sê by herhaling, there is nothing like the local church. Jy kan in jou kar klim in Kreeusdorp toe of Johannesburg toe ry vir 'n spesiale kerk, dis ook okay, doen dit soms. Maar hier is jou plek, hier is jou wortels, hier groei ons, hier is ons van tyd tot tyd wind verwaaid, maar gees vervuld. Amen. Here, baie dankie vir die pragtige groepie babietjies en Peters wat ons vanoggend kon doop. Baie dankie, Here, dat die elektronika en die praktiese goeders gewerk het. Dankie vir wonderlike musiek. Dankie vir die vooruitsig van die reën. Here, ek wil vra dat U asseblief ons gemeente sal seën. Seën ons uit ons sokkies uit. Seën ons, Here, om geesvervul te wees, puisies en plooie en al. Bid vir elkeen van die jong mense wat iewers hier op pad is, help vir hulle, Here, om oop te wees vir dit waarmee U klaar besig is. Weerhou hulle daarvan om heeltyd te sê, ek wil, ek gaan, ons sal. Maar om heeltyd te vra, Here, waarheen is U met ons op pad? Amen. Ek herinner jou aan die dankoffer, dis by die deure nog, daar gaan erediensverkers wees,
En ek herinner jou aan Sonja, ne? Ek is baie ernstig daaroor, kyk na my oog, asseblief, onthou vir Sonja. Ons gaan nou een slotlied sing, gaan op die bord verskyn, 5 en 8, die eerste en die tweede vers, ons sing het staande, daarna spreek ek die seën uit, en dan sing ons die Amen. So aan die begin van die kwartaal het ek 'n seën gekies wat deur Michael Turnbull geskryf is vir die student. Mag God, die skepper, jou denke verruim. Mag God, die seën, jou verlig in jou soeke na die waarheid. Mag God, die gees, jou die begeerte gee om meer te ontdek. Mag God, drie enig, jou nieuwsgierigheid en konsentrasie seën, vandag en vir altyd.